Liefdevolle Vader, ons wil saam deur die boek Daniël stap. Bestraf ons, bemoedig ons. Vertroos ons in Jesus naam. Amen. Hierdie was my baie interessant, dit sê al die boeke van die Bybel ontmoet en eindig in Openbaring. So het ons 'n simfonieorkes wat speel. Hier vind ons die komplement van Daniël. Die een is 'n profesie, die ander 'n openbaring. Die boek wat verseël is, is nie openbaring nie, apokalipto, maar 'n gedeelte van die profesie van Daniël wat op die eindtyd dui. Hier is ons weer by die Istarpoort in Berlyn. 1 vers 1 sê, in die derde jaar van die regering van Joachim, die koning van Juda, het Nebukadneser of Nabucodonosor, die koning van Babel, na Jerusalem gekom en dit beleer. Konflik. Tipologie. Koning van Jerusalem en die koning van Babylon. Dit is die tema wat hier ingelei word, die groot stryd, kosmies en ook hier in ons gemoed. Die boek begin met 'n verwysing na 'n konflik. Wees betrokke. Wie gaan seevier? Waar staan ek en jy in hierdie konflik? Hang het van ons af of ons gaan wen of verloor? Daniël verwys na Joachim. So kom ons vind uit, wie is Joachim, die koning van Jerusalem? Hy was die 18e koning van Juda. Hy regeer vir 18 jaar, vanaf 609 tot 598. Sy naam beteken Jahwe, verhef my. As jy die woorde letters EL kry soos in Daniël, dit wys dit op Elohim, en ja, in enige woord, dui op Jahwe. Daniël terloops beteken, God is my regter. Hy was die tweede oudste seun van die goeie koning Josia, volgens 1 Kronieke 3, 15. Hy word koning nadat sy broer Joganas deur Farao Neko onttroon is en na Egipte geneem is. Is goed om net die agtergrond te kry. Hoekom is Joganas afgesit? Wel, dit hang af van die politiek. Soos sy pa was hy pro-Babylonies en nie pro-Egipties nie. Kom ons kleer die tydperk van Daniël met historiese klere in, sodat ons hom, Daniël, beter kan verstaan. Wat sê die Bybel en die argeologie vir ons aangaande die politieke landskap van die tyd waarin Daniël groot geword het? Hier kry ons weer een van die tablette in die reeks die Babyloniese kronieke van Nebukadneser. Waarvan praat het op hierdie en soortgelyke tablette? En die vertaling is eers nou die dag 1956 gedoen. Hier kry ons 'n baie interessante farao. Dit is Farao Neko die tweede van Egipte. In die lente van 607, dit is die tyd wanneer die konings gaan oorlog maak het, en Dawid het een lente by die huis gebly en toe die gemors begin. So, as het lente aanbreek, moes konings gaan oorlog maak het. Hy mobiliseer 'n baie groot weermag om die Assiriërs te gaan ondersteun. Assirië was die buffer tussen Babylon, koning van die noorde, en Egipte, die koning van die suide. En Babylon het groter geword en Assirië het verswak. Nou, daar moet 'n buffer wees, sê Egipte, die koning van die suide, anders kom die koning van die noorde oorlog maak. Het Daniël die politieke godsdienstige landskap geken? Ek glo so. Daarom in hoofstuk 11 praat hy van die koning van die suide, die koning van die noorde. Dit was werklike konings van destyds. Nou, wat sien jy hierso? 'n Koning wat veg met 'n leeu. Hulle het gesê daar is nie leeu's in Irak nie. Waar kom die Bybel aan die storie? Mens interessante relief, dit is
Die laatste machtige koning van die Assyriërs, zijn naam is Ashurbanipal. Veg moet de leeuw. Ashurbanipal heeft Farao Necho aangestel als die Farao van Egypte. Hij heeft van mag gegee. En natuurlijk zal Necho nou weer die Assyriërs, nou het hulle swak is, ook bietjie wil ondersteun. So wat se verwantskap het tussen die twee bestaan? Ek dink 'n baie mooi iets. So wat ons in die Bybel sien gebeur, die archeologie gee vir ons die agtergrond. Necho reis op die Via Maris, Via is pad en Maris is see, Latijns. En dit was die route vanaf Egypte na Syrië. Is ook deel van die halfmaan, die vrugbare halfmaan, Fertile Crescent, waarvan die groot archeoloog Breasted praat. Wat interessant is, archeoloog het hierdie antieke Via Maris opgegrawe. So wat die Bybel sê, kan altyd archeologisch ondersteun word. Wie het vir Farao Necho hier by Megiddo aangeval en waarom? As jy jou Bybel ken, sê jy weet, dit is koning Josia, tydgenoot van Daniel. En hierdie koning was pro-Babylonies, want hy het die profeet Jeremia geglo, wat gesê het, Babylon gaan die groot wêreldmoondheid word. 2 Kronieke 35 vers 20 sê, alles wat Josia aan die tempel laat doen het, was afgehandel. Is werk ooit aan die tempel afgehandel? Ek dink hy het tevrede gevoel. Toe het koning Necho van Egypte opgetrek om Karkemis, ons gaat nou na Karkemis toe, aan die Efrat te gaan oorlog maak. Archeologie sê dit was teen die koning van die noorde, Babylon. Josia het teen hom opgetrek. So hier kom die koning wat dink al die werk is afgehandel, hy hou vir hom 'n groot meneer, en hy interfeer met die politieke landskap. Los die politiek uit. Was dit nou regtig nodig? Hy het hier gesterf. En Necho het met boodskappers vir hom laat weet, ons het niks teen mekaar nie. Koning van Juda, my veldtog is die keer nie teen jou nie, maar teen 'n vyand. God het gesê, ek moet gou maak. Moenie in my pad, in God se pad kom nie. Hy is by my en hy sal jou vernietig. Dink jy gaan luister? Koning vat nie sommer orders van enigeene nie. Soos 'n man nie sommer orders van sy vrou vat nie. So hier is 'n koning wat nie orders vat nie. Kyk wat gebeur as jy nie orders vat nie. Josia het Necho echter nie met rus gelaat nie. Hy het hom vermom met die oog op die geveg en nie geluister na wat Necho op bevel van God self gesê het nie. Hy het vir Necho in die Megiddo vlakte gaan aanval. Die boogskutters het koning Josia raak geskiet en hy het vir sy leiwagte gesê, bring my uit, ek is swaar gewond. Net soos Agab. 23-24, hulle het hom van die strydwa afgehaal, hom op 'n ander wa gesit, seker maar die lijkswa, en hom na Jerusalem toe gebring. Hy is oorlede, en hy is begrawe in die familiegraf. Die hele Juda en Jerusalem het oor Josia getreer. Jy is bly as 'n slegte koning doodgaan, maar jy treer as 'n goeie koning doodgaan. Ek wonder wat was Daniel se reaksie. En nou was hy nog boonop familie. Tragies. Ek dink Daniel het baie diep gedink. Wat se les kan ons hier uit leer? Die boek Daniel het baie lesse, baie lesse. Kom ons kyk na die archeologie en die antieke literatuur, waarheen het Farao Necho getrek nadat hy vir Josia hier by Megiddo verslaan het. Herodotus skryf vir ons.
Neko het Syrië ingeval en Kades langs die Orontos verover. Het is ongelooflijk besielend om hierdie historische slagveld te bezoeken. Ik was een paar keer hier. Laat die hele verhaal hier je kop speel. Hier het Movatallas die tweede tegen Farao Ramses die tweede gevecht op hierdie spesifieke plek. Efraat rivier, Neko steek die Efraat oor en vorm een koalisie met die Assyriese koning. Hulle was in Karkemas, die Assyriërs, en ook in Haran. Hier kyk ons naar die ruïnes van Haran. Hulle beleer Haran, maar die Meders en die Babyloniërs, hulle twee het saam geveg, maak een oorwinning vir hulle onmoontlik. So Farao Neko, die koning van die syde, kon hierdie keer nie wen nie. Haran, wat Neko probeer verower het, net hierna het Ashur-Ubalit van die toneel verdwijn en die Babyloniërs het die gebied beheer. Die profetie van Jesaja oor die opkomst van Babylon was bezig om een vervulling te tree. En as jy profetie ignoreer, dan verloor jy. So as die profetie met jou praat, luister. Met kere het die koning van die noorde gewen en met kere het die koning van die syde gewen, heen en weer. En hier is belangrike inlichting wanneer ons bij hoofdstuk 11 kom, waar die koning van die noorde wen en dan wen die koning van die syde weer. Fantastische geastische structuur daar so. Op pad terug verneem hy, dit is nou Neko, dat die Judeërs vir Joahas in die plek van sy pa koning Josia aangestel het. 2 Kronieke 36:1-2. Die burgers van die land het Josia, die seun van Joahas, geneem en om koning in Jerusalem gemaak in sy pa se plek, oudste. Joahas was 23 toe hy koning geword het en het net 3 maande in Jerusalem geregeer. 3 maande wat Neko daar bo was by Karkemis. Vers 3, die koning van Egypte het vir Joahas afgesit as koning in Jerusalem en die land beboet met 3,5 ton silver en 34 kilogram goud. Hoekom doen hy dit? Wie word in sy plek aangestel? Vers 4, daarna het die Egyptiese koning vir Eliakim, Joahas, sy broer, koning gemaakt oor Juda en Jerusalem, en sy naam verander na Joachim, naam wat ons in die Bijbel kry. Neko het vir Joahas, Joachim sy broer, saamgevat Egypte toe. Nou wonder mense of Daniel by hierdie inhuldiging teenwoordig was. Indien daar destijds die koerant was, so mens meer aangaande Farao Neko II se volgende besoek vanaf Egypte na Syrië kon lees. In 609 probeer Nabopolassar om Egyptiese teenwoordigheid in Syrië uit te wis, daarbo by Karkemis Haran. In 608 kom Neko II terug en herover wat Nabopolassar gebyt het. Koning van die noorde, koning van die syde. Hier staan ons by Karkemis. By die historiese slagveld van Karkemis speel die geskiedenis in jou verbeelding af. Alles in die Bybel is vreeslik belangrik. Jou prentjie word groter van die pragtige plan wat God het uiteindelik vir jou en my om te wen. So na sy neerlaag het Nabopolassar Nebukadneser se pa weer een weermag op die been gebring, maar as gevolg van swak gezondheid, moes hy na Babylon terugkeer. Wen, verloor, wen, verloor. Nou waar lees ons meer van die koning van die noorde en die syde? Hoofstuk 11. So hier is baie goeie fondasies wat ons gooi. Ek staan hier waar Nabopolassar gestaan het. Sy sê Nebukadneser neem oor en verslaan Neko hier by Karkemis. En toe achtervolg hy om na Hama toe.
Syrische stad. Van Hamat achtervolg hij om tot in Egypte. En hier in Egypte krijg je bericht dat zijn pa dood is, of amper dood is, terminaal. En op pad naar Egypte, ons weet niet precies nie, of toe hy afgekom het, het hy die oorgave van Jerusalem aanvaar, en het gijselaars uiteindelik saam met hom geneem Babylon toe. Nou waarom, denk jy, was Nebukadneser negatief teenoor Jerusalem en sy koning? Want die koning was pro-Egyptisch, een vassaal van Farao Neko. En ek denk Nebukadneser het bykie lang met hom gesels. Sê, kyk, nou luister jy na my en nie na Neko van Egypte nie. Hulle het die pro-Egyptiese waarskuwings ongelukkig verwerp. Ja, Nebukadneser, ek gaan aan jou getrou bly. Maar Egypte was hier by hulle. En hulle het weer gelees van 'n klomp strydwaans wat die Egyptiese weermag gekry het. En hulle het hulle beplanning gebaseer op feite en nie op die profesie nie. En as jy dit doen, is jy in die moeilikheid. Jesaja en Konings sê vir ons, jy vertrou op Egypte, op een versplinterde riet, wat in jou hand steek en jou seer maak as jy op hom leen. Dit is wat die farao, die koning van Egypte, beteken vir allemaal wat op hom vertrou. Hier is een belangrike tekst. Vertrou ons op wat die Here sê, of op ons empiriese navorsing, ons het die feite. Maar nooit op die feite vertrou nie. Vertrou op die profesie. Wat ander ramp tref Jerusalem? Daniel 1 vers 2 sê, en die Heer het Jojakim, die koning van Juda, in sy hand gegee, met een gedeelte van die voorwerpe van die huis van God. En hy, dis nou Nebukadneser, het hulle na die land Sinear. Hier is baie interessant. Hy kon gesê het Babylon, maar hy vat jou gedagtes terug na die eerste keer in die Bybel waar Sinear genoem word. En wat het gebeur nadat Noag se nageslag te getrek het en by Sinear gekom het? Ek lees weer, hy het hulle na die land Sinear gebring in die huis van sy God en die voorwerp het in die skathuis het hy in die skathuis van sy God gebring. Is hier die hartseer ramp voorspel? 60% van die Bybel is profesie. Kom ons kyk wat sê 2 Konings 20, 1 en 2. En ons gaan terug na Hizkia toe. In die tyd het Hizkia ernstig siek geword. Die profeet Jesaja, seun van Amos, het na hom toe gekom en gesê, so sê die Heere, sê vir jou gesin wat jou laaste wense is, want jy gaan sterf. Jy sal nie langer lewe nie, want het gaan nou een baie goeie tyd wees vir jou om te sterf, Hizkia. En dan rus jy tot by die wederkoms. Het jy dit aanvaar? Nee. Toe draai Hizkia sy gesig na die muur, en hy bid tot die Here, net soos Agab gemaak het. Nou lê hier op die muur, op die bed. En hy kyk hier na die muur. En hy sulk, en hy huil. Die Here sê so, maar hy wil het nie aanvaar nie. Ag Here, ek is so oulik. Neem toch in ag dat ek voor U in trou met volle oorgawe geleef het, en dat ek gedoen het wat reg is in die oë, en dan haal hy sy sakdoek uit en hy huil verder, daar snik hy. Ach, siste, ons noem dit selfbejammering. Pleks dat hy sy testament reg gekry het, gereel het met afbob vir die begrafenis, skop hy teen die prikkels.
Zou aanvaarding beter is die dood gewees het? Of moest hij maar bestraling gekry het? Vers 4. Jesaja was nog niet die binnenplein van die stad oor nie, toe die woord van die Here tot hom kom en sê, nou maar goed, is het gevaarlijk om na te laten om te bid, laat die wil geskied. Ons sukkel om te sê, laat die wil geskied. Ons los het betek hier so'n bietjie uit. Vers 5, gaan terug en sê vir Hizkia die leier van my volk, so sê die Here, God van jou voorvader David, ek jou gebed verhoor, is gevaarlik om te bid, sonder om te sê, laat die wil geskied. Ek het jou tranen gesien, cry baby, en jy wil gezond maak, ek gaan jou gezond maak, en jy sal oormore weer naar die huis van die Here toe kan gaan. Was het genoeg vir hom? Kijk, hier begint hy nou sleg word. Ek sal jou leven met 15 jaar verleng, en jou en die stad red uit die mag van die koning van Assyrië. En ek sal die stad beskerm, om my ontwil en om my dienaar Davids ontwil. Jesaja het die opdracht gegee, dat hulle een vye koek moet bring, en op die sweer moet sit, en die koning het beter geword. Sy koers het gesak. Nou kyk nou net die verwaandheid. Hy het nie maar dood gegaan. Hulle so baie mooie ding op die begrafenis kon gesê. Toe vraag Hizkia vir Jesaja, wat is die teken dat die Here my sal gezond maak, en dat ek oormorgen weer na die huis van die Here toe sal gaan? Hy het geweet die Here sê hy moet doodgaan, en nou wil hy net baie seker maak, twyfel. Vers 9, Jesaja het geantwoord, die Here gee jou die volgende teken, dat hy sal doen wat hy gesê het. Moet die skade weer 10 trappe vorentoe gaan, of 10 trappe terugkom? Tien en elf, Hizkia sê toe, dit is makkelijk vir die skaduwee om 10 trappe vorentoe te skuif. Nee, laat het 10 trappe terugkom. Die profeet Jesaja het die Here aangeroep, en hy het die skaduwee wat reeds teen die trap van Agas afgesak het, 10 grade laat terugskuif. Sjoe! Hoedanig moes hierdie wonderwerk Jesaja geraak het? Wonderwerke is nie altyd effektief nie. Vraag, het die antieke wereld hierdie sonsagteruitgang waargeneem? Hier staan my kind Loretta by Sisian Zoratskarar, eerste sterwag in die wereld. Hierdie sterrekijkers so het baie beslis opgetel het, want hulle het gekyk hoe die son beweeg, waar hy draai, waar die dag en nacht dieselfde is, die bewegings van die maan, en hulle moes het hier opgetel het. Alles is nie in die Bybel opgeskryf nie. Die Assyriese sterrekijkers moes dit waargeneem het. Hulle het ook die nacht studeer. Babyloniese sonsimbole wat ek in die Britse museum raak geloop het, hulle was die voorste astronome van die antieke tye. Hulle het beslis waargeneem. Hier is die kanaal wat Hizkia gebou het, toe hy gehoor het, Sanherib is op pad om Jerusalem te beleer. Hoedanig het die wondergeneesing Hizkia geraak? Hoe sou hy mense ontvang wat hom na sy geneesing en die sonwonderwerk sou kom uitvra? Want dat was communicatie in die antieke wereld. Wonderwerke, waar plaas ons wonderwerke in ons godsdienst? Ons soek ons altyd te teken, soos die ongelovige geslag. Hier is een astronomische Babyloniese tablet. Hier kan jy sien hoe hulle die son bestudeer het. Is die sonfenomeen deur Babylon waargeneem? Ja. 2 Konings 20, 12 en 13.
In die tijd het koning Merodak Baladan van Babel, zin van Baladan, brieven en geskenken naar Hiskia toe gestuur, omdat hy gehoor het van Hiskia se siekte. Hier is een muur wat Hiskia opgerig het ter verdediging van die stad, toe Sanherib op pad was. En wat een gepaste geleentheid om die Babyloniërs van sy God te vertel. En van die verskuiving van die son, 10 grade. Die mense was gereed om naar die reddende boodskap van Godse verlossende liefde te luister. Tijd was reg. 2 Konings 20:13, Hiskia het die gesante te woord gestaan en hulle daarna vertel hoe die Heere hom genees het en die al sy skatkamers gewys met die silver, die goud, die kruie en die gierige olie, sy wapenkamer en alles wat in sy voorraadkamers was. Daar was niks in sy paleis en in sy koninkryk wat Hiskia die gesante nie laat sien het nie. Sjoe. En Jesaja sê vir Hiskia, hoor die woord van die Here, kyk, daar kom daar dat alles wat in jou huis is, en wat jou vaders tot vandag toe opgehoop het, na Babel weggevoer sal word, daar sal niks oorbly nie, sê die Here. Jy moes vir 'n Bybelstudie gegee het, en nou spog jy en jy wys hoe ryk jy is. Ai Hiskia, ek kan nie glo dat jy so vinnig sleg geword het nie, man. Watter les kan ons hieruit leer? Wat wys ek vir die mense? Wat wys ek vir mense? Een van jou seuns wat uit jou sal voortkom, wat jy sal verwek, sal hulle neem dat hulle hofdienaars word in die paleis van die koning van Babel. So ons koppel hierdie profesie aan Daniël 1 vers 2. Wat is een ander naam vir hofdienaar? En wat er jaar is die tempelskatte vir die eerste keer na Jerusalem, vanaf Jerusalem na Babylon geneem? 605. Het koning Joachim hierna tot bekering gekom? Is rampe die beste incentief om jou tot bekering te laat kom? Of is het een studie van die woord van die Here? Godsdienst moet nie te sintuiglik wees nie, want sintuig en emoties maak jou deur mekaar. Hoe lank het Joachim na Jeremia geluister? Hy was getrou onderdaan van Nebukadneser tot 597, toe hy ten gunste van Egypte gerebelleer het. Want hy kyk hoe sterk is Egypte, en hy besluit, het is nou tyd om te rebelleer. Ons noem dit 'n opportunis. Jerusalem is vir die tweede keer die Babyloniërs beleer, en dit het Joachim se dood gekos. As ons nie na die profeet luister nie, gaan ons vernietig word. Dis wat die boek Daniël vir my leer. Nou waarom het die inwoners van Jerusalem voor die aanvallen van hulle vijande geval? Kom ons vraag die vraag ook voor onszelf. Waarom val ons voor die vijandige Babyloniese versoekings van weerwraak, kan jou terugkry, ontrouheid, moedeloosheid, sensualiteit? Waarom val ons voor hierdie Babyloniese versoekings? So luister nie na die profeet nie. Hier is iets moois by Dominus Flevit, by hange van die Olijfberg. Matteus 23:37. Jesus is besig om sy sakdoek uit te haal, en hy snik, terwyl hy die volgende woorde uiter: Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak, maak ek profete dood deur my ongehoorsaamheid?
En die boodskapper stenig wat naar jou gestuur is. Stenig ek mense wat my wil reg help. Hoe dikwels wou ek jou soos 'n hen haar, wou ek jou by mekaar maak soos 'n hen haar kuikens. En hier kry ons die vroulike aspek van God se liefde. Kuikens onder haar vlerke by mekaar maak. Maar jy wou nie. Kyk, nou word julle stad as pynhoop aan julle oorgelaat. Ongehoorsaamheid aan die profeet, produk, 'n pynhoop. Ek het 'n paar pynhope omdat ek nie geluister het nie. Hoe het Jerusalem die profete behandel? Hoekom? Die profete het gewaarsku dat die gevolge van sonde die mens gaan verwoes. Ons is nam dom. Ons is so dom. Mag die Here vir ons bietjie wysheid gee. Toe sê onlangs vir 'n man, sy was alkoholist, dat die drank hom in sy huis gaan verwoes, het hy voor die kinders geklap en geskop. Hoe tree ons teenoor die profete van die Bybel op wanneer hulle ons teregwys? Ons klap hulle en ons skop hulle. Ek sê vir julle sê, ons het 'n bekering nodig. Ons is hardhoorig, balhoorig, rebels. Die Here moet ons help om op daai steen te val, Jesus Christus, voor hy met sy wederkoms ons gaan vermorsel. Jerusalem het geval omdat hy die bekeringsboodskappe van die profete verwerp het. Dis ernstig, mense. Ons val ook wanneer ons die boodskappe van vermaning deur die profete verwerp. Glo in sy profete, 2 Kronieke 20:20, dan sal julle voorspoedig wees. Glo in die Here God, dan sal julle bevestig word. Vir baie eeue het Jesus deur sy profete soos 'n hen oor die kuikens in Jerusalem gekloek. Hy wil verhoed dat die Babylon, die groot valk van Babylon, hulle sou kom wegvoer. Maar Jesus sê hulle wou nie. En hy staan op die Olyfberg. En hy huil. As ek en jy verlore gaan wees een dag, gaan ons deur die ewigheid mis. Ons sal nie enig verlore gaan omdat ons gesondig het nie, maar omdat ons die verlossing wat Jesus ons aanbied, verwerp. Relief van bannelinge, watter gedagtes maal deur hierdie mense se koppe? Hulle is op pad Babylon toe. Hulle word naak vervoer, hulle het nie klere aan nie. Hulle sterf soos vliee op die pad. Dit is die produk van ongehoorsaamheid. Wat sien jy hier in hulle hande? Liere, musiekinstrumente. Psalms 137, 1 en 2, by die riviere van Babel, daar het ons gesit. Met selfverwyd. Ook geween, as ons aan Sion dink, aan die wilgerbome wat daarin is, het ons ons sieters opgehang. Die lied verdwyn, as ek ongehoorsaam is. Die melodie skuif weg. 3 en 4, want daar het hulle, wat ons as gevangenes weggevoer het, van ons die woorde van 'n lied gevra, en hulle wat ons verdruk het, vreugde deur te sê, sing vir ons 'n Sions lied. Hoe sou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? Moenie dat die lied in jou lewe, in 'n vreemde land van ballingskap, verdwyn nie. Sal iets is wat reggemaak moet word, maak het reg. Laat ons na 'n ander land toe gaan, nie in die land van ballingskap nie. Daniël 1 vers 3, die koning het vir Aspenas, sy hoofpaleisbeampte, beveel om uit die Israeliete jongmanne na die paleis toe te bring, uit die koninklike geslag en uit die geslag van vername mense. Hoe dink jy Daniël gelyk? Jew, ek dink al die matriekmeisies was op hom verlief. Waar hy geloop het, het hulle met mekaar gepraat. Sjoe,
As ons dan een nacht zo'n man kan krijgen. Die mooiste wat daar was. Die slimste wat daar was. Vers 4, die jongmanne moest zonder lichaamsgebrek wees. Hij moest niet mijn beserings gehad het of rugby beserings neem. Zonder lichaamsgebrek. Mooi. Toegerust met kennis. Hij moet al klaar graad en nagraads gehad het, PhD's. Verstandig, hij moet ook niet onnoosel geweest het nie. Bekwaam en in staat om in die paleis dienst te doen. Die hoogste positie. Hulle moest onderrig word in die Galdeers se skrif en taal. Uit wat het klas het Daniel gekom? Die Rome, koninklik. Wat van sy voorkomst en intellek? Hoe oud was hij toen hij ontvoer is? So 17, 18. Wat moest hij alles achterlaat? Hier is die koning. Ruk en plik hulle. Hy het misschien, hij was misschien verloof, ik weet niet. Sy pa en ma, sy huis wat hy miskien in geblei het, alles wat vir mens kostbaar is, het Daniel verloor. En nou moet ik net, terwijl ik oor Daniel lees, moet ik eschatologisch kijken naar Daniel, want Daniel is het type van die eindtijd Daniels. Gaan ons iewers voor en toe, dier die koning van Babel, na een vreemde land, een vreemde situatie ontvoer word, waar ons alles gaan verloor. Het hy liefde in sy leven gehad? Ek dink hy was een natuurlijke jongman. Daar loop hy, saam met al die bandelinge, weg van alles wat kostbaar is. En hy kon een bitter mens geword het. En het is interessant om Daniel en Jozef te vergelijk. Die parallelle is verstommend. Lees gerust die twee se geschiedenis. Wat een profeet was sy predikant. Elke sabbat het Daniel na Jeremia se geïnspireerde boodskappe geluister. Ons lees nergens van sy bekeerlinge nie, in sy boek nie. Maar hier is een van profeet Jeremia se bekeerling. Hy was die profeet van trane. Dit is moontlik dat Jeremia in een van die jeugdienste vir jong mense die hartseer profesie van Jesaja 37 vers 7 gelees het. Van jou seuns wat uit jou gebore is, sal gevat word. En hulle sal dienst doen in die paleis van die koning van Babel. Hofdienaars, julle gaat ontman word. Hebreeuws saris beteken ontman. Sjo, sy vrou mastektomie kry, is dit iets vreselik. As jou been afgeamputeer word, is vreselik. Hier, wat een man het, gaat hy verloor. Hy is nie meer een man nie. Hoe het hierdie profesie Daniel geaffekteer? Hy luister na leraar Jeremia. Jeremia het voorspel dat die koning van Babel Jerusalem sou verower en die volk in ballingskap daarin wegvoer. Daniel en sy vriende luister aandagtig na hierdie preek. Sal die profeet iewers een woordje van bemoediging bring? Ons soek in elke preek net so bietjie bemoediging. Dis 'n voorstelling van Salomo se tempel deur 'n kunstenaar. Hy preek verder en sê, jong mense, hierdie prachtige tempel gaan verwoes word. Julle sal binnenkort die Here onder baie moeilike omstandighede moet dien. Die tempel was die geestelike sekuriteit van antieke Israel. Sal julle in daardie moeilike tye geestelik kan oorleef, en die preek is ook vir ons. Julle wat vandag die roem van die land is, gaan binnenkort ontman word. Julle drome van verlief raak en vrou vat gaan verpletter word.
Wat gaan jullie maken als daar die zwaar daar komt en jullie voelen dat de Heer jullie verlaat heeft? Ik wil jullie aanmoedigen om jullie voor te nemen, om tot die dood toe aan die God van Israël getrouwd te blijven. Het Daniel die voornemen om aan die Heer getrouwd te blijven in Jeruzalem of in Babylon gemaakt? Jeruzalem, terwijl hij op een Sabbat naar Jeremia gaan luisteren. Wat was die een uitstaande, bemoedigende, profetische boodschap van die profeet Jeremia, wat Daniel nooit vergeet het nie? So sê die Heere, jou manne, luister wat ik nou vir julle sê. Oor precies 70 jaar, Daniel, jy is nou 17, as jy 77 jaar oud is, sal ek Babel straf en julle onder my sorg uit onder mijn zorg neem, en dan zal ik mijn belofte nakomen om jullie hier naar Jeruzalem toe terug te brengen. Dat is mooi. Ik weet wat ik voor jullie beplan. Sê die Heere, voorspoed en niet teespoed nie. Ik wil voor jullie een toekomst geven, een verwachting. Ander kan die pijn. Wacht daar iets moois. Dan zal jullie mij aanroep tot mij kom bid. En ek sê julle gebede verhoor. Julle sal na my vra, julle sal vra na my wil en julle sal dan my wil ken as julle met julle hele hart daarna vra. Altijd de voorwaarde. Julle kan terugkom. Maar dan moet daar opregtheid in julle hart wees. Soos Babylon, Jeruzalem in benauwdheid gedompel het, so gaan mystieke Babylon dat binnenkort weer met hierdie Jeruzalem die kerk van de Heere doen. Want hier is eschatologie, dis typologie. Hierdie dinge gaan weer gebeur. Daar moet ons die boek Daniel bestudeer. Jezus sê, studeer om. Dis een opdracht van Jezus. Ander kan die benauwdheid wacht daar voor onze heerlijke toekomst vol verwachting voor eeuwig in die beter land samen met die Heere. Kies bikkie lekker in hierdie wereld met al sy ellende, een eeuwige dood of gehoorzaamheid wat karakter bou en die eeuwige lewe saam met hom. Zwaar kry gaan ophou. Binnenkort gaan ons wat op hierdie oomblik soos vreemdelinge en bijwoners leef, nieuwe Jeruzalem toe. Moet nie vastkyk teen die moeilikheid nie. Kyk ander kan die moeilikheid. Het jy al jou gratis paspoort by die hemelse binnenlandse sake gaan optel? Liefdevolle Vader, dankie vir die prachtige woord. Maak ons harte sag, vat die rebelsheid weg en mag ons na die profete luister. In Jesus naam. Amen. Oh, I've longed to see your face all the time of trial, to run the race alone. All the years that I have wasted looking on.